Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 en dan ook kanaal 144 op Kyknet. Hoekom praat jy so rustig? Ek praat so rustig, want dit gaan nou chaos in die ateljee word, want ons het drie gaste gelyk. Nee? Voor ek hulle voorstel, Hendrie, wat een is 'n SA judo kampioen? Iso. Baie dankie. Nee, dit was vir Hendrie, ons geraai het. Okay, dis Jayden. Dis Jayden gewees. Ek gaan julle nou vertel van al. Wie was in Buster die Brak DVD gewees? Ah, sy. Well done. So, ons het drie gaste. Dania, De Villiers. Wat al ons kom kuier het. Jayden van der Merwe daar. Die ouwe die nie meer moeilikheid soek nie. Vier klap. En Pieter Lou. Baie welkom. Dankie. Pieter Lou klink soos 'n rugby speler. Ja, daar is actually een Kaapse rugby speler wat vir die WP speel. Ja. Ja, maar nie meer nie. Ja, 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 ja. Jylle speel in die film Nul is nie niks nie. Exciting. So, wie wil eerst vertel waar die film gaan? Go for it, Daniel. Okay, Nul is nie niks is een rarige hartsverhaal. Het gaan oor die drie vriende wat leer oor die lewe, dood en vriendskap. Ja, dit is baie mooi. En dit kom die 7de Julie uit. 7de Julie. Dis om die draai, nie? Om die draai. Maar kom ons gaan nou so punt vir punt, dat mense nou sien, iemand het hier net gegaan en hier in die winkelcentrum geloop en gesien, hey Jayden, lekker haarstel, hier is vir jou hoofrol nie. Ja, ek dink, dis my ma. Ja, dit is my ma. Julle is baie talentvol. Elkeen in eie reg, julle werk al aan ander goed. En ek weet, jy is nou in een baie grand school, of op pad nou baie grand school, is jy klaar daar? Ja, ek is op die oomliks. Is jy klaar daar? Michael House. Dis amazing. Ek kan het dink, ek is jaloers. Ja, dis awesome. Ek gaan my ouders nooit vergewe, dat hulle my net in een gewone school gesê. Ek mis eindelijk school vandag so. Hulle meneer. Hulle meneer. Maar dis in Engels school? Ja. Ja. Maar my housemaster, van ons het verskillende huise waar ons bly, in die koshuis, en my housemaster is Afrikaans. Ok, dit jou. Jy gaan as een jump van Jansel Lee af so en toe. Ja, ja. Nee, definitief. Maar jy het soos twee goeie school in elk geval. Jansel Lee is ook baie goed. Dit is een baie goeie school. Ja, maar dit is so suiver Afrikaans en nou... Suiver Engels. Voor oogend het ek bykie geskrik, want ek was bang ek gaan die Afrikaanse woorde vergeet. So jy is Jayden van der Merwe. Van der Merwe. Van der Merwe. Met reguit. En dan Hendrie het al saam met Pieter gewerkt. Ja, ek het al saam met hom gewerkt, maar ek was al heel wat, een paar jaar eindelijk terug die tijd van vanaf. Ja, ek was graad 5, so was 4 jaar terug. Ja, was al die hele rikkie terug. Hoe oud is jy toe? Ek weet nie hoe oud mys graad 5 is nie, maar ek denk ek het soos 11 geword. Of, ek denk so, 10 geword. Hoe oud is jy nou? Ek is nou 15. Jy is nou 15? Ja. En dan, waar die goggel gebyt om te act? Nou, van kleins af het ek het geniet om op skerm te wees. Ek nou die eerste keer was ons in Loftus en die camera het so na my toe gekom en ek het een van die posters gehou, ons bloed is blauw. En ons het die volgende week het ons weer die bulle game gekyk en toe sien ek myself, toe sê ek soos, wow, ek love it. En ja. The rest is history. Ja. Sure. Dania, sy ginsling, waarom is geer? My ginsling? Syne. Syne? Nie of jy mekaar leer ken het. Wat? Chocolate. Nee, dit staan hier, koekies en cream, is baie jammer, dit is op jou baie. Jy moet iets gaan verander. Oeh, ja, my ma het my baie gevang. Wat is jou ma ken jou nie? Nee, duidelijk nie. En dan het ons nou hier, met geweldig ondervinding, dis dat. Ons het al mee gesels oor een internationale film wat nog uitkom, maar die ander soos Wesselinkie, poster lyk ongelooflik, ons praat nou nie oor dit, maar net so'n bykie jou ondervinding. Jy, dit is al wat jy doen, jy het internationale competities al gewend. Ja, ek wil rarig niks anders doen nie, en soos elke ervaring, elke nieuwe crew, is rarig groot pret, en het was rarig groot pret om op Nulles en niks te werk, ja. Wat was die moeilijkste van hierdie film? Jy sê, ek denk daar sien waar, dat die emotionele scene, waar ons allemaal begin lach het. Ja, jylle moet huil met lach, jylle. Daar was een scene waar ons allemaal, dit is baie emotionele scene, en ek en hy beklei, en ons is aan mekaar, en as heil, geheilrei, en goed soos dit, en ons allemaal het, ons kon nie ons lach in hem nie. Nee, jy sê vir my, wat die ergste was, was die, definitief die kouwe, met al die konfyt, ons het konfyt op mekaar gesmeer, en dan, my hande was so koud, ek kon nie die lucht aan sit nie, ons moest letterlijk my hande ontvries. Jy kan nie praat nie, ek was kaalkop, weet jy, koud is dat mens jou haare het nie. Moes jy jou haare vir die film geskeer het? Ja. Weens, is dit so prentjie, dat jy kan sien dat jy soos ek lyk. Was al ooit in die tyd wat jylle geskiet het, want ek meen, het is toch lang ure wat mens werk, wat jylle so'n bykie geïrriteerd geraak het met mekaar?
Ja. Ek dink... Ja. Jy is bietjie dit. Ja, ek dink, soos... vooral met ons twee, soos twee tiener seuns, heeltyd saam in die kamer. En, obviously, is daar nie soos baie ander kinders op set nie. Mm. So, dit was maar ons drie die heeltyd saam. En, ons twee het meer seuns saam gehad. So, ons het so 20 dae in bietjie vasgesit. Maar ons is nou weer fijn, ja. En dan nog, dit is seens, ja, so slaan en ons is weer fijn dan nog. Jy noem nou, jylle was nie noodwendig so baie tieners op stel gewees nie. Ek meen, sekerlik moes die akademie nog steeds aangaan, jylle moes nog steeds school deurkom. So, hoe het daar dynamika gewerk? Hoe het jylle gemaak met schoolwerk? Vir my, jy was in die middel van die examen. Hulle die examens vir my geskuif en hulle was, Jansel, jy was baie nice. En hulle het vir my soos baie afgegeen met goed, en dan sou hulle soos een assessering per soos vak vir my gee. Ja. En dan moes ek net dit uitvul, soos sonda het ons afgehaad. Okay. So, ja. Behalwe wetenskap moes ek nog steeds soos 6 examens kry. En jy, Pieter? Wel, ons het in my vakantie geskiet, die 3 weke wat ons geskiet het, maar die week wat hy begin skiet het, ek nou uit die week meer as ons geskiet, as ek het recht kan onthou, dit was in die middel van my examen. So, ons moes wardrobe gaan pas het, en ek moes vir my pruik gaan kry het, en al die spiegdeurs, en dit het verskrikkelijk baie tyd gevat. En so, die punte het my actually van so afgegaan, maar ja, dit was nou nie te bad nie. Danie, jy is daarom al redelik, denk ek, jy is daarom al gewoond aan dit. Ek doe nie thuis onderrug, so die tyd was baie flexibel en so, maar ek moet maar ook maar voor die tyd uitwerk en dan, ja. Ja, natuurlijk, was beplanning. Ja. Maar die tyd was baie meer flexibel, ja. Ek wil een toets doen, want my probleem is dat ek het nie julle geïgnoreer vroeger, want ek sit met die verkeerde tekst voor my, so ek het nie idee wat gaan aan nie. Nou voordat ek vir my, ons so op my e-pos, nou die rechte een. Daar gaan ek. Maar so op die noot, want ons gaan ons nou een praktiese ding doen om vir mense te wys hoe talentvol ons allemaal is. Hendrie het een meestersgraad en het drama geswat, of amper. Ja. En my het die meestersgraad in radio, my drama geswat vir 4 jaar, so hy kan ook kyk. So ons gaan allemaal een huil scene doen. Oh. Nou. Nee, so gaan naar die plekje toe. En dan gaan ons, ek gaan die eerste wees. Gaan jy eerste wees? Nee, en dan gaan ons vir my gaan huil. Net bietjie, hoe ek huil, gaan jy bietjie, en gaan ons om die tafel. Gaan ons sê ook hoe, waar die plekje is. Jy kan as jy wil, maar dit moet nou net te vriendelik wees op TV. Okay. Sê maar jou eerste wenkie wat jy verloor het, want ek wil weet nou wat die plekje is. Nee, dit is nie vir sensitieve luisteraars nie. As al een advertentie breek, dan besluit of ons het gaan deel. Okay, as ek eerst ding. Jy kan eerst gaan. Kyk in die lig. Knyp jouself, Morai. Jordai. Dank. Kan nie meer dit neem. Jy is jou beurt. Oké, wel dan. Wel dan. Wel dan. Was die slag, Jordai. Dankie. Jy? Daar is hy. Dit is een mooie hel. Ons luisteraars kan dit nie sien, maar dit lyk goed. Jaden. Haar seer plekje is my ma wat my room is geëet. Serieus? Ek is hartseer vir jou, Bart, ou. Ek saam met jou. Dankie. Ja, asjeblief. Take it away. Ek het so pas hoor die regisseur het gesê, ons moet daar advertentie te gaan. 10 sekundes vir jou, nie, gaan nie uitkom nie, gelaap wees in die vertrek. Want jy het nie gesê in wat sy genre het moet wees nie, so dit kan net so wel over the top. Maar jy moet lelik al, ja. Dat is hy, dat joh. Dit was mooi, iemand moes die lelik al gedoen. Jy kan geskakel, blijf vir jou nie so vertrek. Samen tussen die atelier is die acteurs van Nul is nie niks nie. En is hier so, Dania de Villiers, Jaden van der Merwe, Pieter Lou. Baie welkom weer. Dankie. Dit maak nie vir my sin as ek het dadelijk hoor, Nul is nie niks nie. Ja. Verduidelik, wat beteken dit? Vir my persoonlik beteken dit, Nul is nie niks nie. Hulle het ook in die film gesê, dis tussen die positieve en negatieve getalle. En vir my, het voorstel altyd 'n bietjie meer hoop en... die groot ambisie by, ja. Vir my persoonlik beteken dit.
Dit. Weet hulle twee dat jy internationale film gaan wees en bekender as ons allemaal gaan word? Ja, sy het vir ons allemaal gesê. Nee, ek het onderslag genoem. Ja, ek spot. Gaan sy, denk jy sy gaan maak of sy ons nie meer ken nie? Ja, ons hoop nie so nie. Ek gaan by haar eerste concert wees of by haar eerste theaterproductie via screening en Dania, ek gaan dieselfde met hulle dan doen. Ek gaan dieselfde doen. Hoe gaan dit met die Frans? Zeg hoeveel? Met een peu. Dit is een beetje. Moet je Frans praten in die vlieg? Nee. Nee, sy is net baie talented. Hoe gaan dit met jou koza? So kom ons hoor net so bietjie. Wat is die groot drome? Want soos jy nou sê, jy nou Michael House. Ek weet nie of al ander akteurs daar uitkom. Is gewoonlik besigheidsman en sportman. Maar wil jy akteur, is dit 'n droom? Of sê jy ouers vir jou, geniet dit nou, maar jy sal iewers jou huis moet afbetaal? As daar 'n opportunity is van acting of song, sal ek het vat. En ek denk as ek 18 is, wil ek graag oor see gaan en net vir soos 'n paar maande daar gaan probeer en kyk as iets gebeur. As ek nie doen nie, kom ek terug Suid-Afrika toe en dan wil ek graag 'n trauma surgeon word. Okay. Ja, so. As iets gebeur, dan gebeur iets. Kan ek my hand opsteek? Word 'n trauma surgeon. As jy slim genoeg is. Of kom terug en staan in verbrennend pype. Kan ek my hand in die lucht steek, dan sal ek dalk aanbeveel, jy maak nie nou films wanneer jy moet studeer nie. En Pieter, wil jy aanhou? Ja, nee, definitief. As ek 'n geleentheid kry, ja, nee, ek het 'n massieve passie hiervoor. Ek geniet dit verskriklik baie. En dis jou enigste doel, dis soos Daniel, dis wat jy wil doen. Ja, dit sou ook 'n backup om te sê. Dit sou voor enig iets anders kom. Nee, as ek nou 'n backup sou moes kies, sou dit argitektuur wees. Okay. Ja. Doen argitektuur ook? Ja. Dis dit my raad. Ja. Ek wil niks anders doen nie. Ja, maar jy gaan niks anders doen nie. Dit gaan nie so werk nie. Okay, nou wie kyk julle op? Kom ons sê eers plaaslik, akteurs, en dan internasionaal. Vir my, in die fliek, is Antoinette Lou. Sy het my ma gespeel in die fliek, en sy was het amazing, ja. Soos met scenes waar dit een moeilike scene was vir my, waar ek moes huil of moes emosie wees, en het was net vir my moeilike scene, het was sy altyd daar om vir my raad te gee. Ja, so dit was awesome. En aan internationaal was dit Heath Ledger, wat nou oorlede is. Hy was fenomenaal. Ek het amper my vrou geloos van Antoinette, so die ander story van die dag. Pieter? Nee, nou is ek miskierig. Nee, moet nie wees nie. Nee, jy gaan jou prachtstreekse televisie neer. Nou is ek miskierig. WhatsApp al. Nee, ek dacht. As ek plaaslik na iemand moes opkyk, sou dit seker, ja, Mornay Visser, die by my pa gespeel, en elke liewe keer wat ons die emotionele scene gedoen het, het ek die gevoel in sy oog gesien, en dit was net rarig amazing om so met hom te werk. So, internationaal? Johnny Depp. Sy story is vir my. Hy is nou bykie weird. Hy raak bykie weird. Ja, hy raak bykie weird, maar soos sy story is. Maar hy uit school uit soos gedruip, en toe was hy nie meer in school nie, en toe wou hy een muzikant geword het, en toe het, ek denk het was Nicolas Cage, wat vir hom sy eerste theaterrol gegee het in 21 Jump Street. Ek weet nie, het is net vir my. Hy het in sy pelse kar geblei vir jaar, en nou is hy een miljonair, so ja, dis my. Ja, dis goed, want toe gaan sy boefie dood op die sybaakie met speed. Jy sê, ek kyk op na so baie mense. Rarig, broer, ek kan nie kies tussen plaaslik en internationaal nie, want ons het soveel talent hier so in Suid-Afrika, en ja, ek, Jamie, allemaal is rarig vir my baie goed, en ek denk, vooral om met die ouwe acteurs op hulle sien niks te kan werk, jy weet wanneer hulle goed is, en mens speel teenoor hulle, mens vier of die actors, en dan raak het rarig baie mooi sien, ja. Ek sê nie, nou wie kyk jy af, wie sak? Ja, ek sal nie dit sê nie. En internationaal? Internationaal, ek hou baie van amal, want amal bring iets niets na die camera, maar ek hou baie van Emma Stone. Ja, ek hou baie van Emma Stone en Melanie Laurent. Ek hou van Tom Cruise, want hy is korter as ek. Is lekker. Baie dankie. Nou, is hier niks nie. Weet jy die datum? 7 Julie. 7 Julie. Baie dankie, supersterre. Nee. Baie dankie. Vir die keier.